se webblad. Gaan net daar bo by winkel in. Dan kan julle die boekie bestel. Dit is vrae wat die boere ingestuur het. En daar's so 40 ouens wat my help om hierdie vrae te beantwoord. Professor Gerrit Baart, julle ken hom daar seker by Onderste Poort. Hy is medeskrywer van hierdie boekie. Nou, ons het 'n kaart ontwikkel, die FAMACHA kaart. Ek weet nie of julle al daarvan gehoor het nie. Maar ons het nou die 5-punt plan. The 5-point check wat ek net vir julle wil wys. So as 'n mens kyk vir parasiete, né, inwendige parasiete, is daar 5 goed wat ons na kyk. So heel eerste, we gaan 'n ou na die neus kyk, né? Nou wie kan my sê wat kan julle alles op die neus optel? Snot. Snot, maar wat gaan ek vir jou sê? Neusvlieg, wurm. Hulle praat van neuswurm, né? Dis 'n neusvlieg, die larwes. So jy gaan dit optel. Wat kan jy nog sien? 'n Bok kry nie sommer lekker blou tong nie, né? Maar blou tong kan ons by skape optel, so jy kan swelsels kry. En dan, wat kan jy nog kry? Longontsteking. Nee, ons kom daarby. Longontstekings, né? En dan mense wat kraal. Julle moet die mis uit die krale en uit die stalle uithaal, want daai ammoniakreuk kan baie irriterend wees. Sy dink jy is die ma. Bek oopmaak, kyk na die tande. Ons kyk na seertjies. Ek sê jy, sy dink lammetjie dink jy is die ma. Daar's 'n ander siekte wat op ons grense is, is die pes van kleinvee. Ek dink hulle gee volle op met die bottels. So hulle is al gewoond aan mense. Dis soos die runderpes, as hy in ons land gaan inkom, gaan hy ons klein vee uitwis. Daar's gelukkig enstof beskikbaar, maar ons sal eers wag tot hy kom. En mense gaan eintlik bokke en skape en goed gaan hulle inbring onwettig, dalk met die siekte. Maar dit gaan, as hy deur die wildtuin kom, kleinvee, hy, kom ons sê rooi bokke en hierdie bokke gaan hy uitroei. So wees op die uitkyk, sere in die bek. Dit lyk amper net blou tong, dan gaan jy onmiddellik die staatsveearts sien. Die tweede ding wat ons kyk. Ons kyk na die oogslijmvlies, né? Of hy rooi is, of hy pink is, of hy wit is. Nou ek gaan vir julle wys hoe om dit te doen. Jy sit jou hand onder en jy druk bietjie op die oog, net bietjie, en jy trek die onderste ooglid af. Kyk hoe mooi rooi is hy. So jy maak die oog nie so oop nie, want daar's wit. En jy druk ook nie te hard nie, want dan druk jy die derde ooglid oor die oog. So net 'n bietjie so en trek net af. Nou watter goed veroorsaak bleekheid? Is goed wat bloed suig. Dis haarworm en lewerslag veral. Maar ons kry ook hartworm. So ons kyk na hierdie goed, né? Nou waar gaan ons nou heen? Kwakkele. So jy voel hier onder en dis lewerslag, haarworm en peervormige slak. Maar peervormige slak gaan vir jou maagwerk ook. So ons het nou begin by die bek. Hierso, neus, oog, kwakkeel. Nou, dis goed wat 'n skaap maar maak. Wat gaan gebeur as jou bokke en jou skape maar is? Jy gaan bankrot. So is die bankrotwurm. As die langnek bankrotwurm, die wit bankrotwurm, knoppieswurm, peervormige slak, maar dit kan ook energie en proteïentekorte wees. So hoe gaan ons dit doen? Ons gaan voel hierso. Nou by 'n bok is 'n bietjie anders dan, hè, maar by 'n skaap, ons kyk na 5 goed. Vat jou vuis. As jy hier voel, dis 'n 1. Maar, né? 1, 2, 3, 4 en 5. Hierdie goed is alles op www.landbou.com. Jy klik net, kom kry 'n pamfletjie vir my daar by Landbou Weekblad. Dit sê vir jou presies hoe gaan jy daarin. En wat bly nou nog oor? Ons gaan kyk na vuilgatte, né? Maagwerk, diarree. En dis baie keer dieselfde wurm, koksiriose. Veral nat plekke, né, in die krale en die goed. Ons moet aan koksiriose dink. En ons moet ook peervormige slak veral groenvoer en sulke goed, né? So dis die 5 goed wat ons na kyk. Weet net, op elke wurmmiddel kan is daar nommers. Van 1 tot by 10. Nou, elkeen van daai nommer 1 byvoorbeeld is die ivermectine. Dit is moxidectin, ivermectin, eprinomectine, né? Nou hoe weet ek of 'n wurmmiddel werk? Wie kan my sê? Jy kan voor die tyd 'n eiertelling neem en dan 10 dae daarna weer. Dan kyk jy of die eierteller afgekom het. Maar jy kan kyk as 'n ding bleek is en jy het hom gedoseer, dan moet hy binne 5 dae begin rooi word. As hy 'n kwakkeel het, moet die kwakkeel weggaan. As hy diarree het, moet die diarree weggaan. Julle moet 'n boekie hê. En as jy doseer elke slag, as jy doseer, moet jy evalueer. Het die middel gewerk, ja of nee? En dan kyk jy na die nommer op die kant. As hy nie werk nie, moenie na 'n ander naam toe gaan nie. Moenie 'n wurmmiddel koop as jy 'n jas of 'n oorseese trip of jy spanners of iets wen nie. Kyk dat die ding werk. Julle met my? Ja. Dis baie, baie belangrik. Goed, die ander goed is wat julle na kyk, ons het groot probleme met bloutong. Ons kry nie enstof op die oomblik nie, né? So wat kan jy doen? Wat dra bloutong oor? Muggies. Waar is die muggies? In die vleie. So wat moet jy doen? Sit die diere bo. Hou hulle weg van die water af. Nou hierdie muggies is liewer vir 'n bees as vir 'n klein dier. So, as jy daar, weer ook saam kan. Dis wat ek wil sê. Jy sien hier is die kaart, né? Vra vir julle veearts. Laat hy vir julle so 'n kaart bestel. Wie kan nie hierdie toets doen nie? So kleurblind is, né? Luister, kan ek net vir julle een ding sê? Kom kyk net daarso op daai papiertjie, kom haal dit by my. www.landbou.com, jy gaan na indeks van antwoorde. Daar's 3000 antwoorde, ons is op pad 4000 toe. 8 miljoen mense het al daar ingegaan. So gaan kyk daarna, klik op skape en bokke en dan kry jy weer ware. Jammer nou, dokter, jammer nou vraag die mense onthaalwe. Ek het Angora bokkies. Ja. Soms het jy ook die swering, maar hy swering geheel en al onder die pees tot die bene. Wat tipe wurm is dit wat dit Dit is die bruinmaagwurm. Right, thank you very much. Bruinmaagwurm. Net voor die volgende blad, dan kleine W. Ik heb nou onlangs net een probleem gehad met bokken. Waar dat die bok die zweefpoot krijgt tussen die klauwen. Ja, baie keer is dit die bontpoot bosluis wat daar byt. Die bontpoot bosluis dra kongokoors of oor, jy moet oppas. Maar kyk net daar, jy kry vrotpootjie, jy kry voetabsesse. Voetabsesse is klippe en dorings en sulke goede. Wat hou ons van Ja, doen? dat die statie uitgaat, dus die statie met die drie bosluis, dit is net nog iets anders. Dat is nog steeds. Daar kry jy dit nou uit die mond van die suigeling. Hy lag dit in die mond uit.